Ek lees vandag vir ons 'n gedeelte uit Psalm 131. Ek maak my nie besorg oor groot dinge nie, dinge wat bo my vermoë is. Ek het rus en kalmte gevind, soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het. So het ek tevredenheid gevind. Wag op die Here, Israel, nou en vir altyd. Ek wil graag vir ons gebed lees van Hannes Nel en refleksie op hierdie Psalm. Grenslose liefde, U wat ons soos 'n ma op die skoot tel en tot rus bring, wat met sakke vol beloftes voor ons staan en wat ons oorlaai met onbegrensde liefde. Dankie vir die veiligheid van U nabyheid. Dankie vir U vrygewige liefde. Dankie dat U nie soos mense is wat vergeld en haat en 'n behae het en straf nie. Maak my ook 'n mens by wie ander gebroke mense ook veilig sal voel. Ek vra dit in die naam van Jesus Christus, in wie al die gawes wat God aan ons geskenk het, werklikheid word. Die een wat vir gebrokenes gekom het. Amen.